Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig op lydingstyd, die oploop na Christus toe. En is iets van 40 dae net van bietjie jou hart ondersoek en meer bewus leef en dankbaar leef vir Goeie Vrydag, die dag waarop Jesus vir my en jou sonde gesterf het. Vandag se skrif hier in die helfte, ons is by die 20ste dag tussen hakies hier van lydingstyd. So hier in die helfte is die skrif: Man, jou sondes is jou vergewe. Lukas 5:20. Hierdie is seker die heel mooiste, belangrikste woorde wat elke mens elke nou en dan in jou lewe moet hoor. Nie net hoor wanneer 'n predikant dit vir jou sê nie. Hoor jy in jou hart, hoor in jou binneste, jou sonde is jou vergewe. Ek en jy het dit so nodig om net te weet, niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. Deur Jesus Christus is ons gered, geregverdig, geheilig. Deur Jesus Christus gaan ek en jy hemel toe. Hoekom? Omdat ons sondes vergewe is. Ek wil teologiese goed sê wat jy dalk nie eers gaan mee saamstem nie. Maar het jy geweet God vergewe jou meer sonde as wat jy bely? Het jy geweet God vergewe jou nog voordat jy jou sonde bely? Het jy geweet jou sondes is al klaar vergewe? Jy vra vir my, waar kom dit? Die skrif sê ons moet eers ons sonde bely. Weet jy, in Christus, toe Jesus gesterf het aan die kruis, het hy al jou sonde vergewe, selfs dit wat jy nog gaan doen. Het hy al klaar daarvoor gesterf. Selfs die sondes in jou verlede, die sonde van vandag en die sonde van die toekoms, als het Jesus klaar voor gesterf. Dit is hoe oop God se hart vir genade is. Kan ek jou 'n voorbeeld gee? Het jy al jou sondes van jou kinders vergewe? Dit wat hulle in die verlede gedoen het? Dit wat daai stoute Brad vandag gaan doen in jou huis? Kom ons wees eerlik, daar is amper niks wat AJ en Justy en Chloe, my kinders, kan doen wat my gaan keer om hulle te vergewe in die toekoms nie. Hulle is my kinders. So God het jou al klaar vergewe. En elke nou en dan fluister hy het vir jou: Hey, jou sonde is vergewe. Ek's lief vir jou. Kom ons hoor dit weer vandag en ons sê saam dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, dat in Christus is al my sonde vergewe. Ja, selfs my toekomstige foute. Want U liefde is net so groot. As ek Jesus aangeneem het en Jesus my redder en my verlosser is, as Jesus my oudste broer is met wie ek 'n verhouding het, is al my sonde vergewe. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ek met daai vryheid en daai verhouding kan leef van ek is U geliefde kind. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.